Lees die rympie. Die vrolijke vrouw wordt wakker gauw. Zij vouw haar mouw en braai vlees voor jou. Jij moet niet lekker kou. The happy lady woke up quick. She falls asleep and grills the meat for you. You must just enjoy to chew. Watter woorde klink diezelfde? Which words sound the same? Vrouw, gauw, mouw, jou, kou. Wat noem ons woorde wat diezelfde klink? What do you call words that sounds the same? Rijmwoorde, rhyming words. Bijvoeglijke naamwoord, in English adjective. Die bijvoeglijke naamwoord vertel jou meer van die voorwerp of die persoon. The adjective tells you more about the noun. That is the object or the person. Kom ons soek eers al die voorwerpe in die sinne. Dit sal ons help om te weet die woord wat voor die voorwerp staan, beskryf hoe die voorwerp lyk. Let's find the noun in each sentence. That will help us to see which words describe the noun. Ons noem die woord wat die voorwerp beskryf, 'n bijvoeglike naamwoord. Dis reg, die voorwerpe is vleis, vrou, vrugte, en vleis en vrugte. Wel gedaan! Ons het nou die voorwerpe gekry, vleis. Die woord wat voor vleis staan is vrot. Dit is die bijvoeglike naamwoord. The word in front of the object, meat, is rotten. And that is in Afrikaans bijvoeglike naamwoord and in English the adjective. Onderstreep nou al die woorde voor die voorwerp. Vrou, vrolijke vrou. Vrugte, soet vrugte. Vleis, smakelike vleis. Vrugte, sagte vrugte. Align all the words in front of the objects. Vrou, vrugte, vleis en vrugte. The word in front of vrou is vrolik, happy, happy lady. Soet vrugte, sweet fruit. Smakelike vleis. Tasty meat, sachte vruchten, soft fruit.